Goeiedag en welkom by Inspireer. 2 Timoteus 4 vers 7 sê ek het die goeie wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Nou Paulus skryf hierdie woorde aan Timoteus wanneer sy lewe naby 'n einde kom. Maar hy is glad nie vol spyt nie. Hy is nie bitter nie. Hy sê ek het my wedloop voltooi. Hy het nie perfek gehardloop nie of geloop nie, moenie my verkeerd verstaan nie, maar hy het aangehou. Hy het geëindig en hy het sterk geëindig. Ons begin baie keer dinge maklik. Ons begin met vuur en vol visie en vol moed. Maar dit is baie moeiliker om tot die einde toe getrou te bly. Die vyand val jou nie aan in die begin nie. Hy val jou aan wanneer jy moeg is, wanneer jy begin twyfel, wanneer jy dink, "Jesus, ek sien nie nou enige resultate nie. So wat is die punt?" Maar hierdie skrif herinner jou. Die doel is nie om perfek te wees nie. Die doel is om getrou te bly, om jou hart te beskerm, om jou geloof vas te hou, om op te daag, selfs wanneer dinge swaar gaan en selfs wanneer dit moeilik is. God vra nie vir 'n flawless en vinnige wedloop nie. Hy vra jou, moet net nie vandag stop nie. Al hardloop jy stadig, maar gelukkig hardloop jy. En God sien dit. En ek wil jou vandag met hierdie ding uitdaag. Kies een ding waarvoor jy vandag wil aanhou. Jou roeping, jou karakter, jou verhouding met die Here, jou familie, jou kinders, wat ook al. En sê, Here, help my om sterk te eindig. Nie net goed te begin nie, nie net op die hoogtepunte te loop nie, maar om die wedloop te voltooi. Met geloof in my hart en Jesus in my oë. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en dan sal ons weer gesels.